Jesus sê in Markus 3:24 sê hy 'n koninkryk wat teen homself verdeeld is, kan nie bly staan nie. Hi, ek is Leon, welkom hier by Inspireer. Dit is lekker om saam met jou te kuier hierdie week terwyl ons gesels oor die tema eenheid. Hoe lyk eenheid en wat beteken eenheid vir my en vir jou? Jesus sê duidelik daar in Markus, sê dat ek en jy kan nie bly staan as 'n koninkryk wanneer ons teen mekaar verdraai is. En dit beteken dat dit is belangrik dat ek en jy goed oor die weg kom. En hierdie eenheid, en ek het dit gister genoem en ek sê dit sommer vir jou reguit, daai eenheid is ver meer en belangriker as die taal wat ek en jy praat. So great soos wat Afrikaans is. Dit wat ons saambind is groter as Afrikaans. Dit is Christus. Dit is belangriker as enigiets anders. Dit is Christus. Dit is ons ewige hoop. Dit is hy wat vir my en vir jou gesterf het. En dis hy wat ons saambind. En dit is hy wat maak dat ek en jy in eenheid kan staan. En hy sê dis belangrik dat ek en jy saam trek. Dit beteken dat wanneer ek die keuse maak om weergebore te word, wanneer ek instap in die liggaam van Christus, dan is dit my verantwoordelikheid ook. Nie net om vrede te bewaar nie, maar ook om in eenheid te staan met die mense om my. En as ek en jy wil hê dat die koninkryk van God moet uitgebou word, dan kan ons nie teen mekaar staan nie. Ons kan nie teen mekaar werk nie. Hy sê ook daarso in Markus, hy sê nie eers die duiwel is teen homself verdraai nie. Hy sê want dan sal hy nie kan voortbestaan nie. So selfs die duiwel en sy, ek wil sê sy minions, noem hulle wat jy wil, is besig om na dieselfde doel toe te werk. So moet ek en jy. Wat is ons doel? Ons doel is om Christus te verheerlik en om mense te dien. Ons dien God en ons dien mense. Ons het God lief en ons dien mense en ons het hulle lief. Dit is wat ek en jy moet doen hierso. Dit is wat ons doel is. En as dit ons gesamentlike doel is, dan sal ons suksesvol wees. Dan sal daar eenheid wees. As ek bo alles God wil dien en ek wil mense dien, dan sal ek en jy altyd sy koninkryk eerste sit en sal ons sy koninkryk sien groei en sal ons kan deel hê sy koninkryk. Kom ek en jy bid saam. Here, dankie vir die voorreg wat ons het. Here, dat ons U kan dien. Ons sê vir dankie dat ons in die koninkryk kan staan. En Here, ons wil U vandag eer. Ons sê dankie dat ons deel het aan die koninkryk. Here, dankie dat U ons saam as 'n hegte eenheid saambind in U deur die Heilige Gees, Here. En is ons gebed, Here, dat ons dieselfde droom, dieselfde doel sal hê om U te verheerlik en te dien en om ons naaste lief te en hulle te dien. Ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Lekker om saam met jou te kuier. Jy moet 'n fantastiese dag hê. Ek sien jou môre weer. Totsiens.